Baie welkom. Ons lees vandag Johannes 13 vers 21 tot 27. Nadat Jesus dit gesê het, was hy diep ontroer en het hy getuig en gesê: "Amen, amen, ek sê vir julle, een van julle sal my verraai." Die disippels het na mekaar gekyk, onseker van wie hy praat. Een van sy disippels, hy vir wie Jesus liefgehad het, het teen Jesus se bors geleun. Simon Petrus het vir hom geknik om uit te vind wie dit sou kon wees van wie Jesus praat. Hé hy het u teruggeleen teen Jesus se bors en vir hom gevra: "Here, wie is dit?" Jesus het hom geantwoord: "Dit is die een vir wie ek 'n stukkie brood sal indoop en aangee." Toe hy die stukkie brood ingedoop het, het hy dit geneem en aan Judas, seun van Simon Iskariot, gegee. Nadat Judas die stukkie brood geneem het, het Satan in hom ingevaar. Toe sê Jesus vir hom: "Wat jy wil doen, moet jy gou doen." Ons moet vir geen oomblik dink dat die uur van verraad wat nou vir Jesus voor lê dat dit hom glad nie aangeraak het nie. Na sy mensheid sien ons was hy diep ontroer, sy emosies was diep aangeroor. Hy, hy ken en hy weet en hy verstaan die diep emosionele seer wat nou voor hom voor lê, daai verraad van 'n vriend. En miskien is die dieptepunt van sy lyding in hierdie oomblik juis dit dat hy geweet het wie hom verraai, wanneer hy verraai gaan word, hoe hy verraai gaan word. Dit is 'n tipe verraad wat ek en jy nooit sou ken nie. Ons ken verraad Ons ken verraad deur vriende, maar ons ken nie verraad op hierdie manier nie. Hierdie gedetailleerde inligting wat Jesus as die seun van God het, maak die verraad soveel seerder, soveel erger. En hy weet natuurlik hierdie verraad sal lei uiteindelik tot sy verskriklike dood, daardie dieptepunt van sy lyding waar waar hy die verraad van God moet dra. Ons moet alreeds besef dat hierdie verraad wat Jesus hier deurmaak, is alreeds iets van daardie verskriklike lyding, is dit nie? en hy getuig hy maak 'n amptelike stelling. Dis wat hierdie woorde amen amen Telkens beteken. As Jesus sê amen amen dan is dit 'n amptelike verklaring wat hy as seun van God maak. Hy sê waarlik sekerlik dit wat ek nou vir julle sê is waar en dit gaan waar word dit seker. Dit staan vas. Een van julle sal my verraai. Jesus weet wat kom. Jesus weet wat gaan plaasvind. Wat opvallend is is die disippels se reaksie. Hulle kyk na mekaar en hulle is eintlik maar net onseker. Daar's nie hierdie vreeslike emosies wat opvlam nie. Hier's nie 'n bakleiery wat uitbreek nie. Hierselfs niemand wat sê ja, ons het al vir Judas. Ons het hom nou al dopgehou en ons het nog gesien hy sê hierdie dinge vir daai mense en ons sien hy het nou al daar weggeraak en daar iets skelm gedoen. Niks van dit nie. Nou dit kan wees dat hulle met ander woorde so rustig geraak het in Jesus se teenwoordigheid en hulle rabbi se teenwoordigheid wat so beheer neem van elke situasie en elke situasie wat so goed uitdraai. Hy genees mense, hy loop op water. Hy vir meerder kos sekerlik sal hy hierdie verraad ook heeltemal reg hanteer. Hulle so lyk like dit taamlik rustig oor wat Jesus hier sê en hulle het tot op hede nog glad nie vir Judas vermoed nie. vir uh, um, gedink het hy die verraaier is nie. Judas het dit op hierdie stadium nog baie stil en skelm gedoen. Hy kon dit baie goed wegsteek. En dan lees ons van hierdie dialoog tussen die disipels ook ietsie van hierdie lyftaal gesprek tussen Simon Petrus en 'n disipel vir wie Jesus liefgehad het. En Johannes wanneer hy hierdie brief, hierdie boek skryf nadat Jesus natuurlik opgevaar het na die hemel en wanneer Johannes terugdink, dan is hierdie die prominente dinge wat vir hom uitstaan. Hierdie onsekerheid wat heers in hierdie gesprek. Hierdie uh, knik van Simon Petrus, hierdie vraende tipe taal wat daar heeltyd onder hulle is hierdie totale verwarring. Nou wie is hierdie disipel vir wie Jesus lief gehad het? Ons baie mense wat hieroor geskryf het en gewonder het en gedink het en ons kan met goeie redes sê dit is Johannes die skrywer van hierdie boek. Johannes wil nie met hierdie woorde sê kyk vir my Jesus het my lief gehad nie. Inteendeel. Johannes wil juist sê en dit is my my vermoede, Johannes wil sê as Jesus my nie lief gehad het nie sou ek hom waarskynlik ook verraai het. Maar Ek is die een wat deur Jesus geliefd is. Dit is wat saak maak. Dis al wat saak maak. Dis wye identiteit. Jy het nie my naam nodig nie. Jy hoef nie enigsins anders iets van my te weet nie. Hier is wie ek is. Geliefd deur Jesus Christus. En hy leun teen Jesus se bors. Onthou jy dit met sofees geleenthede het jy nie aan die tafel gesit nie. Jy het aan die tafel op sy sy gelê. En hierdie disipel vir wie Jesus lief gehad het, Johannes, lê teen sy bors en praat dan met Jesus en ons lê af tot 'n baie stiller gesprek. Jesus maak nie 'n amptelike 'n oophartige harde duidelike verklaring soos hier in vers 21 en sê byvoorbeeld amen amen die een wat my verraai is die een wat vir wie ek brood gaan gee nie. Nee, hy sê dit so daar ons hier af stil vir Johannes wat daarteë aan sy bors leun. En Jesus maak dan bekend, hy gee die teken wat sal weggee wie sy verraaier is, die een vir wie ek 'n stukkie brood sal ingee sal indoop en aangee, dit is my verraaier en Jesus gee dit toe ook vir Judas seun van Simon Iskariot. So aan die een kant is die disipel vir wie Jesus liefgehad het en baie naby, waarskynlik reg aan die ander kant van Jesus is die een wat hom sou verraai. Ons kan aflei dat Judas Iskariot waarskynlik reg aan die ander kant en baie naby aan Jesus was want ons lê nêrens uit hierdie gedeelte af dat Jesus moes oor die tafel strek of opstaan om die stukkie brood aan te gee nie. Hy Dit klaar blyklik net daar waar hy gelê het, net daar waar hy gesit het, het hy die stukkie brood vir Judas kon aangee. So Judas was baie naby, hoogs waarskynlik dan net aan die ander kant van Jesus terwyl Juna, ja, Johannes die disipel vir wie Jesus lief gehad het aan sy regterkant gesit het. Meer nog, hierdie stukkie brood wat Jesus hier aan gegee het vir Judas Iskariot is karjot, is, nie, is nie maar net 'n stukkie brood nie. Wat wat hier gebeur is gewoonlik het die gasheer, in hierdie geval as dit dan nou Jesus, die gasheer aan tafel het so 'n stukkie brood of 'n stukkie vleis in 'n mengsel in 'n sop of 'n sous gedoop en dan het jy daai stukkie brood vir 'n eregas gegee. Was eer betoon. Dit was eintlik 'n laaste liefdesdaad van Jesus hier. 'n Laaste geleentheid van Jesus aan Judas Iskariot. Jy kan nou uh jy kan nou laat blyk, jy kan nou sê, jy kan nou uitkom met alles wat jy beplan. Ek kan nou 'n besluit neem om nie voort te gaan hiermee nie. 'n Laaste liefdesdaad. Onthou hy het al reeds Judas se voete gewas. Hy het al je, uh, het al reeds gewys dat hy gekom het die seun van God het gekom om die mense te dien. Uit uit hulle liefgehad tot die einde toe. En hier is Jesus weer eens. Hier is Jesus wat lief het tot die einde toe. Hier is Jesus wat die eregas uh Jesus die gasheer wat vir Judas Iskariot behandel asof hy 'n eregas is. Geef hom 'n stukkie brood. Maar Judas Iskariot besluit wil ins en wetens om aan te gaan met die verraad. Hy verhard sy hart. Nadat Judas Iskariot die brood geneem het, het Satan in hom ingevaar. Hier staan as ons dit 'n bietjie meer letterlik sou wou vertaal, Jesus uh, Satan het finaal beslag gelê op Judas Iskariot. En Jesus sê vir hom wat jy wil doen moet jy gou doen. So dit die verraad wat jy dan nou beplan het, die verraad wat jy jou voorgenem het om tog uit te voer, gaan doen dit dan nou. gaan doen dit en sit dit in werking. Sit die plan in werking. So vir geen oomblik kan ons sê dat dit net die duiwel was wat heeltemal van Judas beheer geneem het nie. Want jy moet raak sien hoeveel kere daar al geleentheid was vir Judas Iskariot om tot bekering te kom. Dis Judas Iskariot wat willens en wetens Jesus Christus verwerp het. Dis Judas wat sy hart verhard het. Dis Judas wat die plan in in werking gestel het. En ja, Satan het uit die aard van die saak ook, soos hier staan, in hom ingevaar. En die Satan is definitief aan daadig ook hier, maar mo nie vir Judas Iskariot onskuldig verklaar nie. Wat ons uit hierdie gedeelte moet raak sien is dat ons onsself ook mag sien. As ons in Jesus Christus glo as mense wat deur Jesus Christus geliefdes. En dit is al wat eintlik saak maak. Maak nie saak wat jou naam is nie, maak nie saak wat jy gedoen het of wat jy bereik het nie. Jou identiteit vanaf die dag dat die Here Jesus jou gered het, jou identiteit is ek is die een wat deur Jesus geliefdes. En Jesus se liefde strek so ver dat hy self sy eie verraaier se voete was en dat hy sy verraaier as 'n eregas behandel. Sy liefde gaan tot die einde toe. En dit met my en jou vandag ook. So troos Wie is so verseker van die vastigheid, die sekerheid van ons redding in ons Here Jesus Christus. Hy het ons lief en hy sal ons liefhet tot die einde toe. Ons o vader wat in die hemel is, ons dank U vir hierdie liefde van U se seun Jesus Christus wat vir ons duidelik word in hierdie oomblik wat hy weet van sy verraad, maar veral aan die kruis. Verseker ons vandag van U liefde. Herinner ons daaraan, wys dit ook vir ons in en deur y sea Jesús Jesucristo